Lara, die geel skilpadbeesie. Lara, die skilpadbeesie, is 'n spesiale beesie. Anders as al haar maats het sy helder geel vlerke. Almal is dol oor haar geel vlerke. Elke oggend groet Saartjie Skoenlapper vir Lara en Basie Bitgogga waai altyd vir haar. Selfs Solly, die stuurspinnekop, is bly om haar te sien. By die skool speel Lara met baie maats. Maar Lara wil soos die ander skilpadbesies wees. Ek wens ek het rooi vlerke soos jy gehad, mamma, huil sy. Toe, eendag, om haar op te kikker, verf Lara se mamma haar vlerke helder rooi. Die volgende oggend groet niemand vir Lara op pad skool toe nie. En toe sy by die skool kom, sê nie een van haar maats vir haar hallo nie. Lara sit heeltemal alleen. Niemand sien haar nuwe rooi vlerke raak nie, totdat Juffrou Mia haar raak sien en sê: Lara, jy het jou pragtige geel vlerke geverf. Lara se klasmaats is geskok. Jou geel vlerke is spesiaal. Dis uniek en raar, sê hulle. Lara, sê Juffrou Mia, jou geel vlerke is wat van jou maak wie jy is. So Sipho se kol en Sally se bene. Toe sy by die huis kom, gaan bad Lara en skrob tot haar goue vlerke blink. Ek gaan nooit weer my vlerke verf nie, dink sy. Behalwe dalk een of twee keer om dit pers te maak of iets anders wat mooi is. Maar nooit vir altyd nie en net vir die pret. Fluit, fluit, my storie is uit. Akkerblaar, my storie is klaar. Totsiens, maatjies.